Ek is jammer om het nou op te bring, maar het my vannacht skielik getref. Bridget, ek wil jou nie ontstel nie. Uit daarmee. Wat wil jy sê? Jy is nou wel baie voet verkeer in die huis. Met funksies en vergaderings, maar... Net een persoon het volle toegang en vryheid gehad tot jou privaatkwartier. Een persoon wat al voorheen bewys het dat hy net agter jou geld aan was. Of course. Donovan, dit moes hy gewees het. Seker soos die wind sal waai.